welkom by week 6 dagkles en dagstukkie van 'n Jesusvolgeling het 'n hart vir die wêreld. Wat hier met die wêreld bedoel is, is mense wat nog nie Jesus ken of van hom gehoor het nie, wat nog nie 'n pad saam met hom stap nie. Dis belangrik om te weet, Jesus het ons die opdrag gegee om uit te gaan en disippels te gaan maak en die woord te verkondig. Ek lees uit Matteus 28 vers 18 tot 20. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Dis belangrik om te verstaan dat nie een mens kan almal bereik wat nog nie van God gehoor het nie. Maar elkeen van ons kan bid vir die mense wat uitgaan en die mense probeer bereik, vir sendelinge wat in die veld is en mense bereik wat ons nooit in ons lewens gaan kan bereik nie. Dis belangrik om te weet ons kan ons eie deel ook hê in dit om mense in ons omgewing te bereik. Dis so amazing om iemand vir die eerste keer te bereik en die eerste keer hulle te vertel van Jesus en te sien hoe hulle hele lewens omdraai van blydskap. Ek hoop julle dagstukkie moedig julle aan om mense te bereik waar ook al julle is, al is dit by die werk of as julle op vakansies is, om net die wil te hê om die evangelie te verkondig. Hoekom wil ons dit doen? Want ons is lief vir God en hy het ons die opdrag gegee om dit te doen.